As iemand vir jou sê dat die ketose jou korter gaan laat lewe en daar studies wat dit bewys, of hulle sê vir jou dat urinesuur gaan as gevolg van die karnivoor dieet jou are hard maak en as gevolg van die rooi vleis en die urinesuur vir jou inflammasie gee en probleme gee, moenie dit glo nie. Daar's geen bewyse wat sê dat rooi vleis dit veroorsaak nie. Wat wel waar is, is dat 10 tot 14% van nierstene is urinesuur nierstene. Maar waar kom dit vandaan? Ja, rooi vleis het purines, maar wat gebeur? Mense gebruik suikerryke souse en dan opreguleer die urinesuurretensie en dan word die vleis geblameer. 80% van alle nierstene is kalsiumoksalaat. Dit kom van groente af, die donker groente. Ja, is nie in vleis nie. So moenie dat mense vir jou sê die karnivoor dieet veroorsaak nierstene nie. Dit doen nie. Wat wel kan gebeur is jou nierstene kan kleiner word en jy kan dalk nierstene ervaar terwyl jy karnivoor doen. Maar jy het reeds die nierstene gehad van jou vorige verkeerde dieet. WhatsApp my dat jy karnivoor reg doen. Want as jy karnivoor verkeerd gaan doen, dan kan jy wel hoë urinesuur kry as jy karnivoor verkeerd doen. Hoekom wil jy karnivoor verkeerd doen? Ons kry juis insulienweerstandigheid af met die karnivoor dieet. Ons vat juis die urinesuur weg, laer met die karnivoor dieet. My nommer is in die bio. WhatsApp my. Karnivoor Ketovore Coaching. Ek is gesertifiseer deur Revero.health. My nommer is in die bio. WhatsApp my.